Goed Jaco, dit is een heerlijke dag vir julle. Julle nieuwe ingang hier in Van Holweg open. Wat beteken hierdie ingang en hoe kom julle dit gedoen? Wat beteken vir die klap? Man, weet jy, ja, Koos, ek dink is 'n groot ding vir die klap. Die ingang van Holweg af was nog altyd 'n ding wat die klappe gehad het en dit beteken baie vir ons restaurant. Wat een van ons groot borge is vir die rugby en dit is net 'n goeie ding vir die gemeenskap. Goed, Tuine en die mense aan die praat die afgelope paar jaar, hoe lyk julle op die oomblik en wat is julle planne vir die toekoms? Koos, dit lyk baie goed. Ons het twee aande al proewe gehad hierdie week en die manne lyk committed, dit lyk goed. Ek dink hierdie jaar gaan die jaar van die Grizzly wees. Die ouens is baie lus, die klap lyk goed. Alles is lekker, dit lyk net van ons jaar gaan wees. Goed, en die fasiliteite binnenkant, is julle enigiets daarin verander? Koos, nee, ons het net die VIP aangebou van wat jy laatst hier was en dan het ons net die hek wat ons hier gebou, die boe, wat ons nuwe gesig van die klap gaan wees en ek glo dit is op hierdie stadium genoeg, ons sal maar probeer op upgrade so deur die loop van die jaar. Laastens, wat is jou boodskap vir die gemeenskap van die weste van Pretoria? Koos, weet jy wat ondersteun die Grizzlies? Ons kyk na ons seuns, ons jeugklap is verskriklik sterk, ons het al twee vergaderings gehad. Die jeugklap is goed en ons probeer bou na toekoms te bou vir die gemeenskap. En die mense kom ondersteun ons. As jy die restaurant help jy indirek, help jy die seuns op die rugbyveld. Daar sê baie dankie alle voorspoed vir jou klap. Daar sê baie dankie Koos.